Die Christian Revival Church sal aanhou bid tot daar vrede op die campus van die IV heers. Sowat 100 lede het woensdagoggend 'n gebedsgroep voor die campus se hoofhek gehou. Ons kom van 'n kerk wat wit mense, swart mense almal saam die Here kan dien. Nie net een taal nie, nie net een velkleur nie, maar rarig vir almal. En wat ons doen is, ons glo net laat, soos dit in ons kerk is op Sondag, wil ons hê moet dit op campus wees. Om te protes, 100%, that's fine, but we don't want our students to get hurt. Ons wil nie ons mense met seer kry, ons wens mense moet in eenheid staan. En selfs met 'n protes wat gewelddadig raak, jy sal dadelik sien, it bring separation between white and black. Dit is mense word uit mekaar gesluit. En dit is glad nie wat ons wil hê nie. As jy kan sien, hierso al hierdie ouens, dis mense wat hulle gaan saam kerk toe, hulle swat saam, hulle is saam in selgroepe. Dis mense wat regtig lief is vir mekaar. Dit is wat jy nou sien is nie iets wat ons gou mekaar geslaan het nie. Hierdie is wat hierdie kerk is al vir 20 jaar. Ons wil staan al till this peace on campus. Ons wil bly staan, bly bid, bly in die gaping staan. Totdat daar deurbraak is.